Ek het lank gewonder oor hoe ek hierdie video kan begin en wat ek met julle kan deel oor verlies. En dit is vandag is my pa 12 jaar oorlede en dit val toevallig op die dag wat ek die vlog doen. So toe voel ek dis 'n baie goeie tyd om hierdie tema aan te raak en ek weet daar is so baie mense wat daarmee deel. En as ek terugdink en ek dink wat kon mense vir my gesê het om dit beter te maak, dan is daar maar baie min goed. Ek weet nie of daar regtig enigiets is wat mens kan sê wat vir mense daai seer en pyn kan wegvat nie. Maar wat ek wel besef het is dat dit help om net te voel. Daar is mense wat verstaan en dat hoe jy voel is normaal en dat jy nie alleen is nie. So dit is uiteindelik my doel met vandag se video. Ek het ook 'n vriendin vandag hier wat haar storie met julle gaan deel en ek hoop dat tussen my en haar gesprek dat jy net hoop sal hê en ja, dat jy sal weet you are not alone. So ek wil graag met julle deel dat ek al 2 tipes verlies in my lewe beleef het. En die een is die afsterwe van my pa toe ek 14 jaar oud was en die tweede een is dat verhoudings geëindig het en dat mense nie meer deel is van jou lewe nie. En ek het baie dieselfde emosies beleef met hierdie 2 tipes. Ek dink ons baie ooreenstemmende faktore en daarom het ek 10 goed gaan neerskryf oor wat in daai tyd en selfs goed wat ek na die tyd eers geleer het, wat my gehelp het om te kan deel met hierdie verlies waardeur ek gegaan het. So ek wil dit baie graag met julle deel. Ek dink die eerste belangrike ding om te besef is dat jy alles moet voel. Wanneer jy 'n emosie beleef, weet net dit is normaal en dit is okay. Daar is nie 'n verkeerde manier om te voel nie. En hoe meer jy dit voel en hoe meer jy dit inneem, hoe meer deel jy daarmee en hoe vinniger kry dit jou gereed om na die volgende stap van genesing toe te gaan, eerder as wat jy dit vermy of stappe probeer skiep. Want dit haal mense eventually in. En daar's 'n sêding wat sê, you have to lean into the suck, because it will suck. En hoe vinniger jy dit voel en dit besef, hoe vinniger kan jy dit ervaar en daarvan af aanbeweeg. Die tweede belangrike ding was om te besef jy kan nie 'n tydlyn aan genesing en aan rou sit nie. Dit gaan vir elke een anders lyk. En jy gaan oor 10 jaar wakker word en jy gaan nog steeds dink aan hierdie verhouding of persoon wat jy verloor het. Dit gaan net 'n klein bietjie minder seer maak. Maar vir die tyd wat jy daardeur werk, dink ek jy moet jouself toelaat om tyd te vat. Ek dink die slegste ding wat 'n mens kan doen is om druk op jouself te sit of om druk toe te laat van ander mense om oor iets te wees wanneer jy nog nie daar is nie. 'n Ander ding waarmee ek gesukkel het is 'n mens hak baie keer vas by een emosie en dan raak dit baie destruktief en dit beïnvloed jou funksionaliteit as 'n mens. En ek dink dis iets waarvoor 'n mens bewus of waarvan jy bewus moet wees of jouself attent op moet maak. Dat jy seker is, jy voel alles, maar dat jy wel aanbeweeg na die volgende gevoel toe en nie vasgevang raak in slegs een gat met een emosie en jou eie gedagtes wat jou baie destruktief laat dink of dalk destruktiewe gedrag tot gevolg het nie. Die goeie nuus is daar gaan definitief dae en tye tussen in hierdie seer wees waar jy 'n bietjie meer gaan kans sien vir die lewe en ek wil jou regtig aanmoedig om op daai dae goed te gaan doen wat vir jou lekker is. Dit help 'n mens om net weer tot 'n mate terug te keer tot waar jy was voordat hierdie ding met jou gebeur het en om jou net so klein bietjie normaal te laat voel en partykeer is dit ook net 'n bietjie van 'n escape uit jou eie gedagtes uit en jy hoef nie sleg te voel daaroor nie. Ek dink wanneer jy daai dae en oomblikke het, moet jy dit ten volle embrace. Ek dink wat ek daarby aansluit is dat dit regtig okay is om weer goed te geniet en jy het nie nodig om skuldig te voel daaroor nie. Dit beteken nie dat jy van hierdie mens of van hierdie verhouding vergeet nie, maar daar is nog steeds 'n lewe wat gelewe moet word en ons mense in jou lewe wat oorbly wat wil hê jy moet gelukkig wees saam met hierdie persoon wat jy verloor het. Ek seker hulle gun vir jou die beste en hulle gun vir jou geluk en jy mag goed geniet. Een van die grootste blessings wat 'n mens kan hê deur hierdie seer is om 'n support system te hê. En wie ook al dit vir jou is, het sy familie of vriende of 'n kerkgemeenskap of kollegas. Omring jouself met mense wat jou gaan ondersteun en meer as dit wat jou gaan toelaat om te voel en te doen wat jy nodig het om te doen om deur hierdie verlies te kan werk.
Ek voel baie sterk oor die volgende punt en dit is dat daar geen shame daarin is om te sê dat jy hulp nodig het nie. As jy nodig het om 'n sielkundige of 'n professionele persoon te gaan sien, is dit heeltemal normaal. Ek het omtrent so 2,5 jaar gelede het ek 'n sielkundige begin sien en ek sal dit vir die res van my lewe doen. Ek dink dit is 'n baie goeie plek, 'n veilige plek vir jou om net te kan sê hoe jy voel sonder dat daar judgment is of dat die persoon nie objektief gaan wees nie, want hulle het geen idee van wie jy praat en wie jy is voordat jy in hulle spreekkamer instap nie. So, as jy nodig het om met iemand te gaan praat, doen dit. Jy het nie nodig om sleg of skaam daaroor te voel nie. Gaan vra vir hulp en gaan kry objektiewe raad vir iemand wat jou deur hierdie tyd kan help en eintlik deurlopend deur jou lewe. Die laaste punt wat ek wil aanraak, en dit is een wat ek self baie mee gesukkel het, en dit is daardie skuldgevoel of daardie yearning om nog een keer iemand 'n drukkie te kan gee of om nog een laaste ding van jou hart af te kry. En 'n groot ding wat ek daaruit besef het is, daar gaan nooit 'n laaste keer wees nie. Jy gaan iets sê en jy gaan weer iets wil sê en jy gaan 'n drukkie kon gee en jy sou dit weer wou doen. Dis die een deel daarvan. Die tweede deel daarvan het vir my gekom toe ek na 'n onderhoud geluister het met Dwayne The Rock Johnson en hy het baie kort voor hierdie onderhoud het hy sy pa verloor. En hulle verhouding was nie op 'n great plek voordat dit gebeur het nie. En hy sê daar binne dat 'n mens moet besef dat sekere goed lei daartoe dat jou verhouding met iemand op 'n sekere plek is. En alhoewel dit nie altyd die gewenste plek is nie, is dit presies wat dit was en wat dit moet wees. En dat 'n mens vrede daarin moet kry dat it happened the way it would have happened. En alhoewel ek verstaan dat dit 'n baie moeilike ding is om van te laat gaan, het dit vir my baie troos gebring om te besef dat al wou ek nog een keer iets sê of al wou ek nog een drukkie gegee het, weet ek die verhouding was net wat dit moes wees toe dit geëindig het of toe ek die persoon verloor het. So ek hoop dat dit vir jou ook 'n sense of comfort kan bring om vrede daarin te kry. Ek wil dan nou baie graag met julle Mia se storie deel en ek weet dat julle so baie hoop gaan vind deur dit wat sy met julle gaan deel. Hoi almal, ek hoop dit gaan baie goed en dat elkeen veilig is in hierdie tyd. My naam is Mia en vandag wil ek baie graag met julle my storie van verlies deel. Asook hoe ek deur dit gewerk het en wat dit my geleer het. My ma is ongelukkig oorlede toe ek baie jonk was en daarom het ek natuurlik nooit die voorreg gehad om 'n pad saam met haar te stap, haar te leer ken of 'n verhouding met haar te bou nie. Ek het wel baie wonderlike moederfigure in my lewe wat my al so baie geleer het en altyd daar is vir my, waarvoor ek ongelooflik dankbaar is. My ma se dood was ongelukkig nog nooit vir my maklik nie. Ek dink die dood is vir niemand maklik nie. En dit is iets wat ek nog steeds tot vandag toe verwerk. Maar wat ek daaruit geleer het, is om nie op te hou voluit lewe nie. Hoekom ek dit sê is, ek het die een dag, ek wou net opgee, veral op universiteit het ek my ma die meeste nodig gehad. Ek het haar dood regtig diep gevoel daai tyd. En dit het my so gedruk tot op 'n punt wat ek moes besef, Mia, jou ma sal nooit wou gehad het, jy moet opgee nie. Nooit. My ma sou net wou gehad het, ek moet gelukkig wees en voluit lewe. En dis wat my ma se dood vir my geleer het, is om voluit te lewe. Want dit is wat sy vir my sou wou gehad het. En vandag lewe ek vir my ma. Ek lewe vir my ma, ek lewe vir die wat nog in my lewe is. Die wat ek nog omgee, wat nog hier is. Ek lewe vir my drome, want dit is wat my ma sou wou gehad het. Hoe ek my ma se dood verwerk is met daai gedagte. Dat my ma net die beste vir my sou wou gehad het. En dat ek dit aan haar skuld om 'n goeie, gelukkige lewe voluit te lewe. Wat ek ook uit my ma se dood uitgeleer het, is dat alles net tydelik is. En dat ons regtig moet dankbaar wees vir wat ons het. Dit is nie maklik om enigiemand te verloor nie. Of dit nou iemand is wat jy aan die dood afsterf, of dit 'n vriendin is, 'n kerel is, dalk jy skei dalk met iemand. Dit is verlies. Enige verlies is regtig moeilik. En wat al hierdie my ook geleer het, en dit het my regtig sterk gemaak. Soms dink ek, jy weet, ek wil nie altyd sê daar's 'n rede vir alles nie, maar ek voel my ma se dood het my werklik geleer hoe om sterk te wees en op my eie 2 voete te staan. Ek moes dit doen van 'n baie jong ouderdom af. Ek moes vinnig groot word
En ek sou nie die sterk vrou gewees het as dit nie met my gebeur het nie. So wat ek daaruit geleer het is dat die lewe vir ons almal 'n pakkie seer uitdeel, een of ander stadium. Want ons moet regtig, dis ons verantwoordelikheid om te besef dat ons keuses het. Ons moet die regte keuses maak. Ons moet besef dat hierdie hele lewe wat vir ons gegee het, is een groot leerskool. En dat ons nooit ophou leer nie. En ek hoop regtig die boodskap help iemand. Ek is jammer as jy iemand verloor het. Ek is jammer dat jy deur 'n moeilike tyd gaan as jy deur 'n moeilike tyd gaan. Maar weet net, daar sal weer lig wees aan die einde van die tonnel. En dat jy het wat dit vat om deur hierdie te kom. En dat daai geliefde wat jy verloor het, of daai verhouding wat jou gebreek het, daai vriendin wat jy verloor het, of vriend wat jy verloor het, of enige iets wat met jou gebeur het, vir al jou geliefdes, hulle sal nooit wil hê jy moet ophou nie. Hulle sal nooit wil hê jy moet opgee nie. Lewe vir hulle. Lewe vir die wat nog in jou lewe is. Lewe vir jouself, volg jou drome. Dis wat hulle vir jou sou wou gehad het. So my grootste les was, lewe voluit. Baie dankie Mia dat jy jou storie met ons gedeel het en ek dink ons almal kan so baie hoop daaruit kry. My sielkundige het op 'n stadium vir my gesê dat jou siel genees nie hierna, na jy dood gegaan het nie. Dit moet genees terwyl ons hier is en dit is hoekom ons baie keer pyn en seer beleef, sodat iets binne ons kan genees. En meer as dit, sodat ons dit kan vat en met ander mense kan deel en iets mooi kan maak van daai pyn. En vandag is vir my so 'n ongelooflike geleentheid om dit te kan doen, want ten spyte van my seer en verlies, kan ek hier staan en 'n video maak en ek kan iemand laat voel dat ek regtig verstaan hoe hulle voel en dat ek jou seer en jou verlies, dat ek so baie simpatie en empatie daarvoor kan hê. En dit is nie altyd moontlik en maklik om dankbaar te wees vir daai goed op daai oomblik nie. Maar daar gaan 'n punt kom waar dit jou so sterk gaan maak en jou so gaan empower en mense gaan opkyk na jou want hulle gaan iets in jou sien van 'n warrior. En Jessie, ja, ek kry so hoendervleis om te sê want ek weet net dat elkeen van ons se seer word in iets so ongelooflik omskep. En jy hoef nie haastig daarmee te wees nie, maar daar gaan 'n punt kom waar jy gaan besef dit maak so bietjie minder seer en dat jy regtig vir iemand 'n baken van hoop kan wees.